Nou, ek het een ding achtergekomen van mensen. Daar is sekere goeders waar hulle nie baie bekommerd is nie, totdat jy dit wegvat. Standbeelde, vakantiedag, sekere godsdienstige gebruike. Niemand steer hulle eintlik aan een vlag of aan een standbeeld of aan een vakantiedag nie. Maar Boeta, laat jy dit wegvat. Dan is die vet en die vier en die gortgaar en al daar die soort van dinge. Nou, ek wonder hoe het ons Christene dit eintlik gemis. Maar die Nieuwe Testament vat twee van die belangrijkste feestdae van die Ou Testament en verander het radikaal. Dis 'n skok. En ek wil begin by die Lukas Evangelie en dan wil ek na Handelinge toe gaan, na Handelinge 2. Na die heel grootste feest van die Israëlieten, namelijk Paasfees. En kort voordat ons Here Jesus self die paaslam word in Lukas 22, lees ek in vers 14 dat hulle die paasmaaltijd hou. Nou hier sien ding, mens moet blaai na Leviticus 23 toe, wat vir jou vertel van die Joodse feeste. En het vertel vir ons dat die paasfees in Leviticus 23 vers 5 die belangrijkste feest was wat die Jode gehou het. Dit en die groot versoendag en die Sabbat het eintlik Joodse identiteit geword. En die paasfees is gevier op die 14de en 15de van die maand Nisan, min of meer rondom maart, april, op ons kalender. En het begin op die 14de van die maand Nisan, sê Leviticus 23, en op die 15de begin die feest van die ongesierde brode, wat dan 7 dae duur. Nou vir duisende jare, vanaf Exodus 12 se uittog uit Egypte, tot en met die komst van ons Here Jesus, was die Pascha op een vaste manier gevier. En Jode doen dit vandag nog, op een vaste, traditionele manier. Nou die Pascha het in Joodse traditie een maaltijd ingesluit met ongesierde brood, min of meer 4 bekers wijn, met sing van sekere psalms, en dan die eet van hier die ongesierde brood, verskoon my, en van die paaslam, wat hulle moes herinner, die Pascha, Pesach, moes jou laat terugkyk, moes jou laat sien, hoe God sy volk uit Egypte gered het. Die kinders moes by die viering van die paasmaaltijd, so vertel Exodus vir ons vraag, hoekom eet ons hierdie vreemde, ongesierde brood, en hoekom het ons hierdie vaste rituele by hierdie eete? En dan moes die pa vertel, dit is my kind, ons is deel van die geskiedenis van Israel, ons is saam as te ware uit Egypte gelei, ons is die volk van die Here. Jy raak nie aan die paasmaaltijd nie, dit is onverhandelbaar. Die ete wat die Israëliet identificeer en merk. En verskoon as my hond so bietjie blaf, want sy sien 'n kat hier buite, so as jy so geblaf hoor, dis ons hond, dis die lewe, nee. In elk geval, paasfees word een aand in Jerusalem, miskien op die 6de, 7de april van die jaar 30 na Christus, oorboord gegooi, as die belangrijkste feest. Wanneer die Seun van God daar sit en die paasmaaltijd is uitgepak, die wijnbeker stand reg, die ongesierde brode, die vreemde kos wat jou moet herinner aan die uittog, neem Jesus dit en hy sê hy het uitgesien na hierdie ete, Lukas 22 vanaf vers 19. En dan as hy die brood breek, dan sê hy, dit is my liggaam, dit word vir julle gegee. En dan sê hy, hierdie beker, vers 20, is die nuwe verbond, wat vir julle vergiet word. Jy moet mooi hoor, Jesus sê, hy stel die nuwe verbond, die nuwe testament in. Nou, ek het so paar jaar gelede, toe vraag ek eendag by 'n bybelskool daar in Pretoria vir Christene, wanneer begin die nuwe testament? Ek sê, ek soek nie breedweg met Jesus se kom, sulke algemene stellings nie. Ek soek daai spesifieke moment. Niemand kom my sê nie. Ek is na volgende bybelskool toe in Pretoria en ek vra ook vir die mense, sê vir my, ek is so bietjie bekommerd want
Ek was nou by 'n gemeente en hulle kan nie vir my sê wanneer het die Nuwe Testament begin nie, kan julle dalk. En ouens het weer so vaag weggesê. Ek sê nee, ek soek die oomblik, die moment, daai spesifieke handeling. Hulle kon nie. En ek vra toe een aand ook in Kenton Park kom vir 'n gemeente dieselfde. Hulle kon ook nie. En ek sit so een Vrydag aand kuier my een dogter en my skoonseun by ons en ek vertel vir hulle, ek is so klein bietjie moedeloos. Christene lees die Nuwe Testament. Hulle sit hoeveel keer een jaar in die nagmaal, but they don't get it dat die nagmaal die Nuwe Testament is. Maar voordat ek dit sê, sê ek, ek is 'n bietjie moedeloos, want niemand weet wanneer begin die Nuwe Testament nie. En my skoonseun, wat 'n grafiese ontwerper is, sit so, hy sê, pa, dis vreemd, dis dan toch by die nagmaal, toe Jesus dit ingestel het, begin die Nuwe Testament. En ek sit daar, en hy kon die verbasing sien, ek druk my mond van skok toe, ek sê, jy weet iets, hoe weet mense dit nie? Want ons het die pas gaan die nagmaal, maar so afgewater. Dis nou nie hierdie gesprek nie, maar tot vandag toe is die doop eintlik vir Christene belangriker as die nagmaal. Christene veg oor die doop, maar vergeet die nagmaal. Dis verkeerd. Die doop en die nagmaal is nie ewe belangrik nie. Die nagmaal is die Nuwe Testament. Die doop kry nooit daai status in die Nuwe Testament nie. Trouwens, Paulus sê sommer vroeg in die Korintiërsbrief, hy het opgehou om mense te doop. Nee, die doop is nie onbelangrik nie, verstaan my nie verkeerd nie. Maar dit wat Christene vandag daarmee doen, om te veg oor hoe jy die doop moet hou, is 'n hartseer, hartseer gemors in my oë. Die Nuwe Testament begin wanneer Jesus die Pasga bykans 3000 jaar se eet is van die tafel af vee en sê, van nou af sal Paasfees julle nie laat terugkyk nie, ten minste nie na Egypte nie, maar Paasfees sal die paaslam aan die houtkruis wees. Ek gee my bloed as die Nuwe Testament. Sjo, en hier begin die story van die Nuwe Testament. As jy mense wil verander, hoe sê Ivan Illich, die Oostenrykse filosoof wat 'n paar jaar gelede dood is, as jy mense wil verander, vertel 'n alternatiewe verhaal. Hier begin dit. Dit is my liggaam, dit is my bloed. Hier begin die Nuwe Testament. Paasfees is yesterday's news. Dit is nou die fees van die lam van God. En asof dit nie erg genoeg is nie, nou blaai ons na Handelinge 2 toe, waar ons vandag aansluit in die Handelinge boek. En ek lees in Levitikus 23, lees ek dat 50 dae na die paasfees, moes daar 'n ander fees gehou word. Ek lees in Levitikus 23 vers 15. Vanaf die dag na die Sabbat af, die dag waarop julle die aarde as beweegoffer vir die Here aanbied, moet julle 7 volle weke tel. Die dag na die 7de dag, op die 5de dag, moet julle vir die Here 'n graanoffer bring uit die pas geoeste graan. Elke gesin moet 2 brode vir 'n beweegoffer na die heiligdom bring en dan word dit daar beskrywe. En dit is soos wat ek ook lees in Numeri, is met ander woorde niks minders nie as Pinksterfees. Numeri vertel ook vir ons van die fees van Pinkster. 50 dae na Paasfees, wanneer die eerste offers aan die Here gebring moet word. Ironie op ironie. Die grootste fees van die Jode is pas deur die Christene oorgeneem as die fees van Jesus. Die Paasfees vier 'n Christen nie meer soos Jode nie. En ek verstaan nie partykeer kantlyn opmerking, party Christene se beheptheid met Joodse feeste nie. Verstaan ons nie wat het Jesus daarmee gedoen nie? O, jy kan dit seker hou as jy wil. Romeine 14 sê as jy het nou wil hou, dis ok. Dis regtig nie net meer die essensie nie. Maar as jy 'n Christen is, is Paasfees die grootste fees van Christus. Is jammer Kersfees het dit geword. Ons is Nuwe Testamentiese mense. Die Nuwe Testament word gevier by die Paasfees. Maar 50 dae later, 'n volgende superfees van die Jode. Pinkster, Pentekoste in Grieks beteken 50 dae. Dit is die 50ste dag na Pesach, na Paasfees. Die uitstorting van die Gees van die Here vind dan plaas. Nog 'n fees word eenkant gestamp. Nog 'n fees van die Jode verloor die oorspronklike betekenis. Ja, kom ons sê net vir mekaar, 50 dae na Paasfees,
bring jy die eerste vruchte wat ryp geword het, die eerste graan wat op die lande is, na die Here toe. Dit sê eintlik twee dinge. Dit sê, Here, dankie dat daar 'n oes is, maar Here, vooruit gee ek die eerste vruchte aan U. Ek offer vooruit. I pay it forward. Ek gee die oes nou reeds en ek glo dat die res sal volg. Eerste vruchte, first fruits. En wat 'n ironie. God besluit om hierdie fees van die tafel te vee, om Pinkster, net soos Paasfees, met radikale nuwe inhoud te vul. Is dit nie mooi nie? Hoe mis ons Christene dit? Want ek weet nie, dis my asof Christene en asof ek self dit vir lank nie verstaan het nie. En soos ek gesê het, ek dink een van die redes, ons oorbeklemtoning van die doop en ons onderverstaan van die nagmaal. As die Nuwe Testament wat daar begin in Lukas 22 vers 19. Soos wat Jesus self sê. Ek vertel het nou die dag vir iemand, hy sê, ja maar Moses, ek sê, ga jy Moses teen Jesus verdedig? Wil jy vir my sê, omdat Moses die paasfees ingestel het en Jesus dit vervang het, vat jy Moses bo Jesus? Check jou theologie meneer, was my woorde. Maar like, vir my, dit maak baie ons kwaad, hulle glo Moses meer as Jesus, tot vandag toe, oor die Sabbat en oor alles. Dis 'n ander story, nee. Goed. Jesus is vir 50 dae, vir min of meer so 40 dae by sy disciples. En dan vind die hemelvaart plaas in Handelinge 1. En Handelinge 1 lees ek eers in vers 6 dat die disciples toe hulle keer by mekaar was vir Jesus gevra het, wanneer gaan die koninkryk kom? Jesus sê, as die Gees kom. Presies wat hy in Johannes Evangelie verduidelik het. As die Gees kom, sal die Gees julle in die volle waarheid leer. Dit is die groot belofte. Die Gees is die nuwe leermeester van die kerk. Johannes 14 vers 26. Waar Jesus sê, ek sal die Vader vra en ek sal dan vir julle die trooster gee. In Johannes se taal. En hy sal julle alles leer wat hy by my ontvang het. En weer 'n keer. Ja, ons sukkel daarom om kolletjies te konnekteer. Ek meen, meeste Christene, en ek het dit vir 'n lang tyd self ook gedoen, tot ek die woord begin lees het, glo blindelings en padlangs enige spreekwoord wat verbykom. En dink dit staan min of meer in elke derde vers in die Bybel. En ek praat nou met name van die spreekwoord, 'n mens moet leer uit jou foute. Julle laat 'n ou dit nou op Facebook sit, of waar, as jy almal, ja. Nee, ons moet leer uit ons foute. Gedoorie waar ons doen nie, want ons foute moenie ons leermeesters wees nie. Moenie dit met Spreuke verwar wat sê, kyk na die dwaase nie. Want Spreuke sê nie, jy kyk na die dwaase en doen dit agterna nie. Jy kyk na die dwaase en dan sê jy, Here, leer my u wysheid. En dan kies jy vir wysheid. Ek sê altyd vir ouens wat vir my sê, nou die dag toe iemand weer sê, ons moet leer uit ons foute. Ek sê, o, maar dan moet jy ander foute maak, anders dan jy niks niets leer nie. Klink nogal 'n bietjie ironies, né? As jy uit jou foute wil leer, dan moet jy altyd foute maak. So as foute jou leermeester is, foute maak en dan gaan jy ook altyd daai verskoning hê van ja, ek probeer maar. Julle het my verkeerd verstaan. Ek sukkel ook maar. Ek hoor dit baie by die foutmaak brigade. Die Nuwe Testament sê, hou op hiermee. Ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n leermeester stuur. Wie? Ja wel, die Heilige Gees. Wat sal hy doen? Hy sal julle herinner na alles wat ek geleer het. So kom ons sê dit sommer nou vir mekaar. Want ek hoor dit baie ook, dat ouens vir my sê, ja, hoekom maak julle so min van die Heilige Gees? Ek sê, hoe, ek maak so baie van Jesus. Want het jy vergeet, Jesus het gesê, die Heilige Gees sal alles wat hy by Jesus gekry het, vir ons vertel. En Jesus het die Heilige Gees sal hom verheerlik. So die Gees stoot Jesus na vore. Maar dit kort God se ingrype om die Gees te gee. En Jesus sê, julle sal krag ontvang as die Gees kom. Handelinge 1 vers 8. Ons is altyd so 'n klein bietjie krag behep in die kerk. Die doop met die Heilige Gees het so 'n soort van 'n skeidsmuur ook in die kerk geword. Te veel kerke se teologie of te veel kerke split op die teologie van die doop met die Heilige Gees. Dit is een van die beelde wat die Nuwe Testament gebruik.
Dis die beeld van Matteus 4. Dis die beeld van Johannes die Doper, wat kom preek, maar wat sê, julle sal met vuur gedoop word. Dit beteken, daar is 'n nuwe era op pad. En dit is bedoel vir almal, almal. Kom ons sê dit nou vir mekaar. Al het ons 5 uitstortings van die Gees deur die loop van Handelinge. Ek het nou die dag ook daarna verwys, onthou jy? Handelinge 2, die Pinksterdag. Handelinge 8, as Petrus daar in Samaria is. Handelinge 10, daar by Cornelius in Caesarea, Maratima, as Petrus daar is. Handelinge 19, in Efese, wanneer Paulus daar aan die werk is. Maar die Gees kom na alle gelowiges toe. Kom ons sê dit ook vir mekaar. Julle almal sal krag ontvang. Die Gees is nie 'n entiteit nie, hy is 'n persoon. So as iemand vra nou eendag vir my, Stefan, het jy al die volle porsie van die Gees? Ek sê nee, want die Gees kom nie in porsies nie, hy is 'n persoon. Ek kry nie 'n stukkie van iemand nie. Dan is hy 'n robot of 'n onpersoonlike krag. Die Gees is God, die drie enige God. En ek kan nie besluit hoeveel van hom het ek nie. Wie dink ons is ons, laat ons so oor die Gees kan besluit en sulke voorwaardes kan hê van hoe die Gees werk. God sê op Pinksterdag, God sê vir sy kerk, ek los julle nie alleen nie. Ek sal na my kerk toe my Gees stuur en julle sal krag ontvang en my getuies wees. Getuieniskrag. Dit is wie en wat die Gees bring. En hy kom na die totale kerk toe. Romeine 8 vers 9 is so helder soos deurskynende glas hieroor, dat jy kan nie 'n Christen wees as jy nie die Heilige Gees het nie. Ja, Paulus sê dit. En hy sê, net die wat deur die Gees van God gelei word, sê hy in Romeine 8, is kinders van God. Jy kan nie sonder die Gees 'n Christen wees nie. Jy kry hom ook nie in porsies nie. Die Gees kom in sy totaliteit. Moet dis nie Efesiërs 5 vers 18 tot 20, waar Paulus sê, laat toe dat die Gees julle vervul, beteken, ek is nou net so 3/4 vol, ek het nou net 'n stukkie van die Gees, maar kortom nog 'n arm van die Gees en 'n tong van die Gees nie. Nee, dit beteken, dis 'n beeld om te sê, die Gees is in julle, laat toe dat die Gees julle het. Wees gehoorsaam aan sy leiding. Ek sê aldag, die Gees is God se binnehuisversierder. En dis belangrik dat ons dit verstaan teen die agtergrond van Handelinge 2. 1 Korintiërs 6 vers 20, julle is gekoop. En die prys is betaal. Dis 'n geweldige teks. Ek lees hom agteruit, vers 20, 19, 18. Paulus se groot teologie oor die Gees. En onthou, Paulus was die mentor van Lukas. Ons het dit mos nou gelees, en Lukas skryf Paulus se lewe. Julle is gekoop. Nou wie koop 'n Christen? Jesus. Hoe koop hy ons? Aan die kruis, deur sy bloed. So, wat was ek toe ek deur Jesus gekoop is? 'N sondaar. So wat doen Jesus? Hy koop sondaars. Hy gaan soek op die ashoop, op die donkerste plek waar ek verlore is, en hy sê, jy kan niks gee om gered te word nie. Jy kan nie jou goeie werke gee nie, jy kan nie jou sondes gee nie, as jy dink ek moet nou jou jammer kry nie, maar ek gaan namens jou betaal, ek gaan jou myne maak. So Jesus is die spesialis opkoper van sondaars. 1 Korintiërs 6 vers 20, julle is gekoop, die prys is betaal. Nou gaan Paulus verder, hy sê, in vers 19, weet julle dit nie? Weet julle dit nie? Hy vra identies in die Grieks dieselfde vraag oor die Heilige Gees in 1 Korintiërs 3 vers 16. Weet julle nie dat julle liggame, 1 Korintiërs 6 vers 20, my lyf, my body, 'n tempel van God is nie, dat julle aan die Gees behoort en nie aan julle self nie. Vers 20, julle is gekoop deur Jesus. Weet julle nie dat toe hy julle gekoop het, hy julle oorgegee het aan die binnehuisversierder van God in die drie eenheid, die Heilige Gees. En wat bou die Heilige Gees? Lewende tempels. Waar het God vroeër gebly? Kom ons doen gou die 5 adresse van God. Ek sê gou, want ek kan die hele dag daarby stilstaan en ek wil eintlik, maar as agtergrond vir Pinksterdag in Handelinge 2. In die Ou Testament, God se eerste aardse adres, as ek so mag praat, die tuin.
Onthou jy? Genesis 3. God het in die tuin, vers 7, saam met Adam hulle gewandel, vroegoggend of skemeraand. Die Hebreeus kan enige kant gaan. Die tuin. En wat gebeur toe? Toe sondig Adam en Eva, toe moet God die tuin verlaat. Want toe, waar kry ons God weer? Ja, jy verstaan, hy is wereldwijd, hy is almachtig, hy is oorals. Maar waar openbaar hy om vervolgens aan Israel? In een tent. Exodus 33. By die tent van ontmoeting, die tent van samenkomst. Net Moses kon daar wees, o ja, en Joshua. Daar het God met Moses gepraat soos een man met sy vriend. Daar in die tent van ontmoeting kon die volk vooraf vir Moses vraag gee, en dat hy met God gaan praat en dat hy God sy wil bekend gemaakt. Nou ja, en toe Israel nou Jerusalem kry, met respect gesê moes God weer trek, want toe trek hy toe, in Konings 8, na die tempel. En as Salomo die tempel inwy, dan vraag hy dat God daar by die tempel sal wees, dat hy daar sy groot heerlikheid sal bekend maak, dat hy daar sy almag sal wys. Ag, jy kan gaan lees nie in Konings 8, dat hy hulle gebede sal verhoor. So God skuif van 'n tuin na 'n tent na 'n tempel. Maar wat gebeur met hierdie tempel? Onthou jy Jeremia 7? Dat God gesê het, julle sê die Here se tempel, die Here se tempel, die Here se tempel, God gaan trek. Handelinge 7 sê, Stefanus dit, julle het van hierdie geboue af Godsplek gemaak, en wat gebeur met Stefanus? Hy verloor sy lewe. Jy vat nie aan die tempel nie. Vra vir Jesus, as hy gesê het, dat sy liggaam die tempel is, hy kry 'n doodsvonnis daaroor, hy moet voor die hoëpriester verskyn daaroor, en hy word as 'n godslasteraar gekruisig. Daarom trek God uit die tempel. Maleagi 1 wat gesê het, dat die Here sê, sluit toch net die deure, maak toch net die plek toe, kom net pad, kom net weg uit hom. En wanneer Jesus die tempel uit dienst stel, foutiewelik noem ons dit die tempel reiniging, Jesus reinig nie die tempel nie, mens reinig net iets wat hy weer wil gebruik, Jesus wil dit nie weer gebruik nie, sy lichaam is die nieuwe tempel, Johannes 4, hy is die nieuwe tempel, en as sy lichaam gaan afgebreek word, en hy gaan opgebouw word. Jesus, wat Godse levende tempel is, Johannes 1 vers 14, so God skuif vanaf 'n tuin, na 'n tent, na 'n tempel, na Jesus, Johannes 1 vers 14, en ons het, die woord het mens geword, en onder ons kom woon, letterlik het onder ons kom tent opslaan, skyn no oe, Jesus is Godse tent, en aan die kruis, sterf die huis van God. En dan, Godse vijfde adres, tuin, tent, tempel, Jesus. En nou pas gesê, 1 Korinthe 3:16, 1 Korinthe 6 vers 19, weet julle dit nie? Weet julle dit nie, Christendom? Weet julle dit nie, volk van God in Suid-Afrika, dat julle die tempel van God is nie? 1 Korinthe 6 vers 19, julle liggame. 1 Korinthe 3 vers 16, kerk, weet julle nie, dat die julle kerk, die nieuwe liggaam, die nieuwe tempel van God is nie? 2 Korintiërs 6 vers 14 tot 7 vers 1, julle wat so bang is vir die duivel en glo, jy erf duivels en bindings en wat alles, weet julle, daar is geen ooreenkomst tussen die tempel van God en die tempel van Satan nie, weet julle dit nie, julle wat so meer van die duivel as van God weet, julle lichame, julle is die tempel van God, sê Paulus, die binnenhuisversieder het ingetrek, en daarom 1 Korintiërs 6 vers 18, moet jy heilig en rein lewe met hierdie tempel. So, Pinksterdag berei ons voor vir die verandering van Pinksterfees, die eerste vrugte fees. Geen wonder nie dat Paulus, ek het nou gesê, onthou jy, dat die beelde wat ons het oor die doop met die gees, soos in Matteus 4, dat het maar een van die groot klomp beelde is. Paulus werk baie meer kere met beelde soos Efesiërs 1 vers 13 en 14, 2 Korintiërs 1, 2 Korintiërs 5, dat ons deur die gees beseel word, dat die gees die deposito op ons is. Hy sê, julle wat deur die gees beseel is, nou hier langs my, ek het nou afval, ek nou nie hier afval en wys nie, maar hang 'n graad van my, ek steek dit hier my studeerkamer weg, want ek wil nou nie die goeders op uitstalling heen nie, maar my een graad wat ek by die Hollandse Universiteit gekry het, hang hier,
En dit het so 'n seël van die universiteit op. Dalk moet ek gou vir jou wys, dan kan jy mos nou sien. Ekskuus, woords, daar swaai jy. Jy sien daai seël oot, hy daar is die seël van die universiteit. Dit sê met ander woorde dat die graad eg is, nie waar nie. Ekskuus, ek moet eers my iPad weer mooi neersit. Daar sê. So daai seël daarbo wat jy nou so al gebalanseerde gesien het, sê daai graad is uitgereik deur Nijmegen Universiteit, Radboud Universiteit, Nijmegen, Nederland, waar ek ook een doktersgraad of iets moes gedoen het. Goed, so sonder daai seël is die graad oneg. Paulus in Efesiërs 1 vers 13, julle is deur die Heilige Gees beseël. Hy waarborg egtheid. Ja, dit gaan nie oor julle geloofsekerheid nie, dit gaan oor Heilige Gees sekerheid, sou Paulus wou sê. Weet jy wie sê jy's eg? Jy's the real deal, die Heilige Gees. En ek dink baie Christen verstaan dit nie. Ek verstaan die term geloofsekerheid. Maar dis nie so 'n Nuwe Testamentiese term nie, dis meer 'n Nuwe Testamentiese term van geessekerheid. God waarborg sy werk in ons lewens deur die Gees wat kom op Pinksterdag. Efesiërs 1 vers 13. En dan kom Paulus, en dis waarna toe ek op pad is na Pinkster toe, Romeine 8 vers 23, julle wat die Gees as eerste vrugte ontvang het. O ja, nou hoor die klokkie te lui van Leviticus 23, die Gees as die eerste vrugte, die Gees as the first fruits, want dis wat Pinkster is. Pinkster beteken, ek as 'n Jood vat die eerste vrugte, die eerste graan, na die levende God toe. En nou verander het. Skok op skok. As ons nog nie geskok genoeg is, dat Jesus die paasfeest van die tafel afgeveed, by wyse van Spreuke, en gesê het, ja, dit is nog daar, jy hoef het nie op te hou erken nie, jy moet nou nie hoor, jy moet maak of het niks is nie, jy vier nog steeds die uittog as 'n Christen ook, jy beleef nog steeds paasfeest, so moet my nie verkeerd verstaan dat het onbelangrik is nie, maar jy kan waarachtig die paasfeest vier, en jy doen nie Lukas 22 sal met Jesus nie. Maar nou eweskielik, die skok, 'n nuwe Pinkster is op pad. Israel, hou op om julle oeste na die Here toe te bring, God bring nou sy hemelse oes na julle toe. Vir die eerste keer in die geskiedenis offer God, nee, vir die tweede keer, hy het eers sy kind geoffer. Hy het sy kind geoffer sodat daar 'n nuwe paaslam is, sodat daar 'n nuwe testament is, 'n testament wat groter is as die ouer. Gaan lees die Hebreërbrief. God het in die ou dae met ons gepraat deur die profete, maar hierdie dae het hy met ons gepraat deur die seun. Hebreërs 10. Uiteindelik is daar 'n offer wat eens en vir altyd versoening bring. Die paaslam is geslag. Maar nou kom God met 'n tweede skok verrassing. Los julle offers by die huis. Los julle eerste vrugte op die 50ste dag. Ek het 'n verrassing. Ek gaan vir julle 'n offer bring. Nou offer God 'n tweede keer sy Gees aan mense. Romeine 8 vers 23, die Gees is die eerste vrugte. Wow, dit het my weggeblaas toe ek dit besef. Want ons dink altyd offer, en is reg ook, offers is van mense na God se kant toe. Nou draai God dit om. En daarom annexeer God 'n paasfeest vir sy kind, Jesus. En daarom annexeer God Pinksterfeest vir sy Gees, sodat Christene nuwe geheue het, nuwe memory het. O, dis skokkend. Jy moet paasfeest en Pinksterfeest anderster wees. Die Gees kom kuier. Hy word uitgestort op wie? O, al God se kinders. En nou is ons op Pinksterdag. Handelinge 2. Gewone ou klompie gelowiges is daar waarskynlik in Maria, die ma van Johannes Markus se woonhuis. 50 dae na die tyd, baie besoekers, want mense het vir Pinksterfees, as jy van die groot feeste van reg oor die wêreld Israel toe gekom. Amper soos nou in Suid-Afrika, bly meeste Suid-Afrikaners lyk vir my in die buiteland. En dan kom kuier hulle so in Desember. Sal het in Israel gebeur. Meeste Jode het al buite Israel gebly, het Grieks gepraat, daarom is die Ou Testament ook in Grieks vertaal. Maar hoe dit ook al sê, en dan moes hulle vir die groot feeste, vir Pinkster,
vir Paasfees, vir die Loofhuttefees, vir die Groot Versoendag, moes hulle Israel toe kom. Paulus doen het ook later, Handelinge 20 en verder, het hy ook vir Pinksterfees Jerusalem toe gekom en toe sy daar gevang. En nou, terwyl daar mense, Jode, godsdienstige Jode, vers 5, kom ons kry net gou die scenario, daar het godsdienstige Jode onder al die nasies in Jerusalem gewoon, en daar was ook een groot lomp, natuurlijk, vir die Pinksterfees aanwezig. Ons hoor, wie hulle allemaal is, Perse, vers 9, Mediërs, Elamite, Mesopotamië, Judea, Kappadosie, Pontus, Asië, Frigië, Pamfilië, Egypte, Libië, Sirene, tot uit Rome, die hele bewoonde wereld is in Jerusalem. Kantlijn opmerking, wat het Jesus beloof as die Gees kom? Julle sal krag ontvang, julle sal my getuies wees waar, in Jerusalem, Judea, Samaria, tot in die uithoeke van die aarde. Nou is die uithoeke van die aarde alreeds, somme hier, in Jerusalem. Want Rome is so min of meer die verste punt, aan die andere kant, vir Lukas. Handelinge 28 sluide af, so die belofte dat die Gees na almal toe gaan, het eintlik alreeds waar geword, op Pinksterdag. Want almal verteenwoordigers van die hele wereld is alreeds in Jerusalem. Ja, want hou toch, die Jode het altyd korporatief getel, en die Grieke en die Romeine ook, nie kop vir kop nie. Die hele wereld sluit die plekke, die streke, die verteenwoordigers van die mense. Nou is hulle almal in Jerusalem. En dan, terwyl hulle daar waar die disippels die laaste 10 dae na Jesus' vertrek hemel toe, in die boevertrek by mekaar was en gewag het, dat nie geweet waarvoor nie, behalwe op een verrassing van God, dat die Gees sal kom, maar hoe dit sou wees, het hulle nie idee gehad nie. En toe bring God sy offer. En ek lees, Handelinge 2, toe die dag van Pinksterfees aanbreek, vers 1, was hulle op een plek by mekaar. En sekerlik daar in die boevertrek van Handelinge 12 se huis, waar Maria Magdalena was, waarskynlik dieselfde plek as waar Markus 14 en Lukas 22 die paasmaaltyd geëet is. Die huis van Maria, Maria die moeder van Johannes Markus, die skrywer van die Markus Evangelie. Hulle het iets gesien, skielik was daar een geluid uit die hemel van een geweldige stormwind. En dit het die vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel het en op hulle elkeen gekom het. Almal is met die Heilige Gees vervul en hulle het in ander tale begin praat soos die Gees het aan hulle gegee het om onder sy leiding te doen. Wow, wind en vuur, so kom die Gees. In Johannes 7 vers 38 sê Jesus, die Gees kom met water. Die wat in my glo is soos die skrif sê, strome lewende water, onthou jy? Het hy by die Loofhuttefees uitgeroep, maar het by die fees gepas. En dit het hy gesê van die wat die Gees sal ontvang. En nou kom die Gees met vuur en met wind, met die simboliek van vuur en wind. Wind, die krag van God wat in die wind is. Die wind wat ruk, wat skoon waai, wat oopbreek. Ja, partykeer ook die sagte wind, waar is dit 1 Konings 19, wanneer Elia die man van God op Horeb is, die sagte fluistering in die windstilte. En vuur, ja, by Sinaï, wanneer God kom met sy groot wet, die 10 gebooie, dan is daar een magtige vuur en winde en ruk. God kom in die huis. God se Gees kom. Die Gees wat by wyse van een spreker soos 'n duif op Jesus neergedaal het in Markus 1 by sy doop, of Matteus 4 by sy doop, is nou by wyse van hierdie magtige rukwind in die huis.